Ek wil nie suip nie. Dis alright. Dis Renius werk vir my. En ek wil nie oor die stoele en kakmoes. Tuurlijk. Thanks. Ek hoop is nie een issue nie. Simons, dis alright. Dis rechtig nie een lekker tyd van die maand. Wat van het op? Bele, kom ons gaan suip daar so. Ek verstaan nie Renius werk nie. Op vrouwens. Cheers. Op Renius werk. Vrouwmense. Great stuff, maak my hele lyf beeld. Wat bedoel jy nou? Jy weet man, 'n warm wyf maak jy beeld styf. Dink jy nie dis bietjie demeaning nie? Dis after all Women's Day. Demeaning se poes man. Hoekom is hierdie glasie so gay en klein? Ek is nou lekker jags gedrink. Ek moet huis toe, my suster wag vir my. Ja, my ma wacht ook vir my. Sy moet nog my werksbroodjies maak. Fok, ek is evens gespat. Ek dink my drink is gespat. Kom ons fok op. Kom ons loop so hier dier die gevaarlike deel. Nou, net opwindende tye voor.